Asy, welkom op 'n heerlike namiddag, Vrydag namiddag hierso in die Oos-Vrystaat. Ek kuier hier in Marquardt saam met Gerrit van Kombuisland. Hulle hou die 29ste Julie veiling, maar ons gaan 'n bietjie gesels oor hierdie pragtige nuuskierige beeste wat hier agter ons staan. Ons kyk bietjie na 'n aanbieding, ons kyk bietjie na teeling en ons praat 'n bietjie kommersiële mark en dan 'n bietjie praat ons genetika. Gerrit, hoe gaan dit? Hallo Tinus, goed dankie met jou. Nee, baie goed, dankie. Baie welkom. Jy in die winter het so saam hierso aangekom. Ja, dis so 'n bietjie koue saamgebring. Nee, baie welkom. Is lekker om jou hier te hê. Ja, is heerlik om hier te wees. Gerrit, julle het verlede jaar veiling gehou, regtig 'n lekker veiling gehou en ek dink van ons mens kyk dat julle mark moet hoofsaaklik kommersiële mark is, al natuurlik 'n paar stoetouens kom en kom belangstel. Wat dink jy is dit in hierdie deel van die wêreld wat die Angus nog steeds sy stempel kan afdruk, waar die ouens nog steeds verkies om Angus in hulle kruistoogprogramme te gebruik? Tinus, as ek kan na kyk vir my, ek het nou eendag eintlik bietjie fliek gekyk en so en toe dink ek myself, maar Angus is vir my die great equalizer onder die beeste. Verstaan jy? Angus is vir my die een ras wat vir jou 'n bondkudde gaan eners maak. As jy iets wil hê om jou kalvers meer eenvormig te maak, bietjie gewig by te sit, vir al ons normale boerbeeste wat ons maar ietsie van alles in het, daar's net nie beter as 'n Angus om jou eindproduk, om jou kalvers eners te maak, eenvormig te maak, gewig by te sit. Veral die swart Angus is nogals sy erfdwang is baie sterk. Dit is nogals die lekker ding van die suiwer ras. Hulle erfdwang is baie sterk. So ons sien dit op die kalvers, op die nageslag en die kersie op die koek is natuurlik hy vat die horings vir jou weg. Ja. Gepraat van die horings en die puna, saam met dit kom ook 'n vleiskwaliteit wat wêreldbekend is. En mense weet die ouens wat op 'n van die dag dit is iets wat op aanvraag is, Angus vleis. En dit is iets wat dit is nie 'n vraag nie. Ons almal weet Angus vleis is van daar en daar. Dink jy dit dra 'n groot faktor by tot die ouens wat nog steeds daarmee kruis? O ja, verseker. Kyk, ek het maar swak tande jong. So ek hou nie van hardkou nie. So vir myself het ek dit gesien. Ons kies maar altyd vir onsself die mooiste Angusie uit. En so, want daar's regtig aan die vleiskwaliteit is al regtig iets hoor. Al ons bulle gaan ook, as ons met die fase D afsluit, ons bulle en verse doen ons karkaskanderings en so ook daarbey. En op die einde van die dag die oogspieroppervlaktes en die marmering is ietsie wat ons ook maar selekteer in 'n mate en dit dra baie waarde by hoor. Ons het al, dis vir ons vreeslik lekker om so vir onsself 'n mooi dingetjie uit te soek en te slag en daai foto's te neem van die steaks en dis ongelooflik baie keer, hoor. Jy sukkel om onderskeid te tref met dit en ek sal nie so ver gaan om te sê net so wagyu nie, maar ons kom naby. Maar ons kyk nou wat hier agter ons staan en dan ek is so raai en so boude so sien. Want terwyl ons gister en vandag video's gemaak het, ons regtig daai easy fleshing waarvan die ouens praat, het dit nogal baie sterk deurgekom. Ek dink dit is ook natuurlik om dit te sien hierdie tyd van die jaar. Is lekker om te sien dat hulle lekker nog gewig kan aansit. Hulle gaan dit nou swaar, dit raak nou koud. En kan ek nou sien wie is jou sterk diere? Ja, nee, weet jy verseker, dit is ook maar ietsie waar agter ons aan is. Ons teel bietjie agter 'n meer medium raam easy fleshing tipe bees. Dit aard beter in ons area. Eintlik dink ek in baie areas is dit die pad om te gaan. So ons sien regtig sukses in 'n meer medium raam tipe beeste gebruik. Die koeie speel nog steeds dieselfde kalvers. Die bulle hou langer. Verstaan ons kom seisoene uit wat ek dink in sy werksklere daar kan jy sien, luister die groter raamtipe goed kry definitief bietjie swaarder. Ja, dit is definitief die waarheid. Maar as ons so kyk, nou begin ons praat van hierdie easy fleshing en die toets wat julle doen. Daar's sekere lyne wat jy gebruik het en wat hierdie jaar baie sukses na vore toe kom. Ja. Gee ons 'n bietjie agtergrond oor hierdie lyne wat hier agter ons staan. Ja, jy weet dit kom so lank en mense so opgewonde daaroor as jy begin met die koeie teel en nou eers op hierdie stadium wanneer die produk nou hier staan en reg is en jy nou absoluut nou konsentreer op hulle, kom jy agter maar
hierdie lyne kom sterk deur en een wat vir my aan die swart kant baie sterk deur kom uit die McQuatling Dreamcatchers uit. Verstaan, hulle het op 'n stadium Dream Girls geword en die Dream Girls, ek het 5 bulle op die veiling wat uit die Dream Girl lyn uitkom. En as jy hulle gaan kombineer met bulle wat Coleman Charlo genetika in het, dit werk net. Dit het net vir ons gewerk hierdie jaar. Selfde bulle wat ook maar uit McQuatling uitkom in die voorgeslag, Fort Knox en Paparazzi. Yes, dit het net skielik daai goeie vir ons deurgekom hierdie jaar en ek is baie opgewonde daaroor. Dis eintlik in daai sin van hier's een of twee van die manne wat jy's half hartseer om hulle te laat gaan. Verstaan ons, ek wil sien wat maak hulle en dis regtig, daar's van hulle wat ek eintlik maar wil hou, maar almal, hy moet maar 'n huis kry. En ek het gisterand in jou eie video's kyk, jy wil jouself terugkoop. Ja. Maar dit is ook wat jy wil hê. Jy wil trots wees wat jy verkoop en as jy kyk, dis nie AI nie, hulle staan regtig so gemaklik hier om ons. Ja. En dit is lekker om dit ook in die temperament te sien, hè. Ons het vanoggend ons versies met afneem, dus ek sê, versies sou nie van alleen wees nie. En ons het 15 of 17 verse in no time afgeneem. Ja. Dis ook 'n lekker ding van die Angus. Is die temperament wat hy na jou kudde toe bring. O ja, verseker. Jessie hoor, dit is darm maar nie lekker om uit 'n kraal uit te hardloop nie. En die Angus het daai gedeelte heel uit ons boerdery uitgehaal. Heeltemal. Ek partykeer is dit vir my half snaaks as mense bang is vir 'n bees, want dit is iets wat 'n mens afleer. En ek self het al by plekke gekom wat jy voel dit was nou 'n bietjie te naby gewees by ander beeste, want jy vertrou jou eie beeste en jy raak amper te gemaklik. Maar nee, dis 'n lieflike ras vir dit hoor. Ek dink regtig in enige kruisdeelprogram is daar 'n plek vir 'n Angus. 'n Angus pas net in enige kruisdeelprogram. Ja. Jy hou natuurlik saam veiling, die mega Angus veiling is 'n saamgaan. Hoe belangrik is dit vir jou dat die kwaliteit die standaard dieselfde is? En ek kom agter julle praat nog met mekaar en julle stuur foto's heen en weer en so aan, dat dit daar 'n bietjie sin maak om saam te verkoop nie. Ja, kyk, Tinus, dit is so. Dis vreeslik lekker mense saam wie ons veiling hou en almal bring hulle deel en alles en dit is lekker om jou beste aan te bied op die dag en as daar groot verskille is, raak dit moeilik en dis vir my lekker om te sien dat ons almal is in dieselfde rigting op pad en die diere is almal half in dieselfde lyn. Dit is lekker om te sien. Ons almal dink half dieselfde en wil die beste bring hiernatoe. So ons praat baie voor die tyd en gaan kyk mekaar se beeste en goed en ek moet sê ek is baie opgewonde om te sien as alles hierso by mekaar staan. Maar om seker te maak so 'n veiling werk, ek weet julle kry ook menigte opinies en dit is nie net wat die genootskap stuur nie, ek weet julle kry vir Wilhelmine ook dan in om te help en so aan. En dan gebruik julle 'n tool soos fase D en julle maak gebruik van julle EBV's en goeters. Hoe kom jy al hierdie prentjie begin die prentjie vir mekaar kom as jy so na jou kudde kyk oor die laaste paar? Ja, definitief. Dit is lekker om dit te sien. Ons het destyds begin met die fase D toetse en ons het begin om dit op ons verse ook te doen toe. En wat daar uitkom en dan nog daai selfde jaar hulle te gebruik en dan nou te meet of te kyk wat uit die veld uit terugkom. Verstaan as hulle nou klaar 'n seisoen gewerk het. Moet ek vir jou sê ek is opgewonde vir die toekoms want jy kan soveel beter sien na 'n jaar hoe 'n bul ontwikkel en wat werk nie. Ja. Gerrit, ek sien uit na wat julle gaan doen. Ek sien uit na die genetika wat julle veiling toe bring. Nou ja, dan sien ek ook uit om julle daar by die veiling te sien. Ek dink dit gaan weer eens 'n lekker eenetjie wees en ek sien uit om hierdie jaar saam met julle bietjie op die paviljoen te sit en te kyk hoe dinge afspeel. Ja, nee, jy ons sien ook baie uit. Dit is regtig lekker om jy weer te hê en dit gaan lekker wees en ja, asseblief, kom woon by saam met ons die 29ste Julie, hierso op die plaas. Hoe werk dit julle voor die tyd die mense bietjie bymekaar kom, die beeste kan kyk, gaan die mense al die dag voor die tyd kan kom besigtig? Ja, nee, ons is al reg. Jy's enige tyd welkom, enigiemand is welkom die dag voor die tyd, staan alles al reg en gereed en ons die aand voor die tyd gaan eet ons gewoonlik lekker saam met as ons nooi mense en as enigiemand wat belangstel. Dit is gewoonlik lekker. Lekker om 'n bietjie voor die tyd ook te kommunikeer en
Die ou is nou baie nuuskierig. Dis vir 'n stukkie sherry. Ja. Gaan dit ek sien baie uit. En ja, lyk my die beeste is ook lus sien ook al uit na die veiling. Ja. En dan sien ons jou daarso. Nee, ons kan nie wag nie. Baie dankie Tinus. As jy uit hulle die 29ste hier op die plaas. Ons sal al die details vir jou neersit dat jy seker maak jy sien dit. Warm mense, warm sherry en goeie beeste, sien jou daar.